Goeiedag, welkom by ons daaglikse oordenking. En kom ek gee vir jou so sinnetjie oor, ons praat hierdie week oor, dit het Jesus nooit gesê nie. Twyfel beteken, jy glo nie regtig. Jesus het ooit gesê, twyfel beteken, ek glo nie regtig nie. So kom ek vat jou na die woord van die Here toe en ons kyk wat sê die Here in Matteus 28. Matteus 28 vers 16 en 17. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg, waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Sien, twyfel sê, ek kan nie glo nie, ek is eerlik in my hart, ek sukkel om te glo, maar ongeloof sê, ek wil nie glo nie, en ek is sommer net koppig. Dit is 'n baie interessante gedeelte hierdie, wat die disippels wat Jesus sien, en steeds is daar twyfel in hulle hart. Miskien was jy al op daardie plek gewees, dat daar twyfel in jou hart is. Jy sukkel om die Heer te breek en die twyfel kom oor jou vermoëns dit. Die twyfel kom oor jou roeping waar die Here jou geplaas het, wat jy vandag moet doen, die opdrag wat die Here jou gegee het. En dis twyfel, maar Jesus het nooit gesê, as ek twyfel, glo ek nie. Weet jy wat kom die Here vandag net weer vir jou herinner? Ja, jy sukkel dalk so 'n bietjie met ongeloof, maar en jy sukkel dalk so 'n bietjie in jou twyfel oor, waar is die Here in hierdie saak en my omstandighede, maar hy's daar. En ek wil jou hierdie versekering gee, Jesus het nooit gesê, as jy twyfel, glo jy nie in hom nie. Ek weet, net die feit dat jy vandag luister, die feit dat jy vandag met hom praat, erken en bely jy, ek glo in Jesus Christus. Kom ek bid saam met jou, dat die Here net hierdie twyfel in jou hart kom, sekerheid maak en vasmaak, dat hy is God en Koning. Kom ons bid saam. Here, ons twyfel so dikwels in wat jy in ons lewe wil kom doen. Maar dankie dat geloof eintlik net vir ons troos bring, dat U God is, dat U daar is. En terwyl die vyand wil kom jok oor ons vermoëns en ons roeping en die antwoord en waar hoop is, weet ons, Here, dat geloof dit sal kom versterk in ons harte. Kom doen U dit vandag asseblief in ons lewens. In Jesus naam. Amen. Gaan staan vandag sterk in jou geloof, dat Hy God is en Hy het jou lief en Hy gaan saam met jou die Here seën.